Daar's baie mense wat my gevra het, wie is ek? Wie dink ek is ek? En soms dink ek daar's te veel wat mens kan sê as dit kom by so iets. Veral want ag, as jy mos maar jouself wil ken, dan, I mean, daar's baie om te sê. En ek is Shakira Peach en ek is 'n kunstenaar. Musiek is my hele lewe. Dit is 100% iets wat my baie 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 goed beskryf. Ek is 20 jaar oud. Ek is nog jonk, maar ek voel ek het al heelwat gedoen vir iemand wat my ouderdom is. Ek is baie vriendelik en ek is baie chatty, maar soms vat my oomblik om chatty te raak, veral as ek moeg is, is ek baie stil. Ek is baie lief vir kos. Regtig, ek's 'n foodie en 100%. Ek speel net die ukulele op hierdie oomblik. Ek wil baie graag meer instrumente leer, maar wie kry die tyd nou vir so iets? Pink is my gunsteling kleur in die hele wêreld. Ek sou sê dat dit is ook 'n kleur wat my die beste my as mens wees beskryf. Daar's mense wat vir my gesê het ek het 'n pink aura. Ek weet nie hoe mense dit kan sien nie, maar blykbaar is dit wat dit is. En ek sou sê ook ek is 'n ongelooflike positiewe persoon. Mens gaan deur baie moeilike goed in die lewe, maar daar's baie mense wat al vir my gesê het dat ek is altyd konstant en ek is altyd vriendelik, ek is altyd bly, al gaan ek deur 'n hartseer tyd. So ek dink dit is hoe ek myself sal kan opsom vir iemand, definitief.